nou julle almal. Ons is net so excited vir vandag. Want vandag is die dag waar ons uiteindelik uitvind wie Shirley se nuwe herder gaan wees. Ooh, jy! Na vandag gaan ek uiteindelik 'n huis hê. Ek kan nie wag om te sien wie my herder gaan wees nie. Ek ook nie, Shirley. Ek ook nie. Nou julle, ek en Shirley wil net sê dat ons is so trots op julle elkeen en ons wil net dankie sê dat julle die tyd gevat het om Psalm 23 nou te memoriseer en ook het vir ons ingestuur. Julle het almal regtig so amazing gedoen en regtig ons is so trots op julle almal. Nou, hoe vandag gaan werk is, ons het nou hierdie klein glasie. Hy is nou vol name. En as jy nou vir my 'n video gestuur het waar jy nou Psalm 23 opset, dan is jou naam in hierdie klein glasie. Okay. Nou, uit hierdie glasie gaan ons 'n naam trek. En daai persoon sal dan Shirley se nuwe herder wees. So is jy reg. Het jy al gehoor, Shirley? Nie regtig nie. Ek ook nie. So is jy reg. Awesome. Okay, so kom ons trek gou 'n naam. So ek gaan nou eers hierdie bakkie skud, Shirley. Ons moet nou seker maak is regverdig. So skud. Kyk, ek seker die naam is mooi geskobbel en ek tik ek met my oë toe maak, net om seker te maak ek nou nie kan sien. Okay. Ek tik nou 'n naam hierso. Okay, ek tik dit in. Okay. Okay. So die persoon by wie Shirley nou gaan bly en wie haar nou nuwe herder gaan wees is Tiana. Wel done, Tiana. Ooh, jy! Ek kan nie wag om jou te ontmoet nie, Tiana. Ek so excited. Ek gaan nou uiteindelik 'n huis hê en 'n herder wat Psalm 23 ken. Nou julle, ek gaan moet baie sê vir nou want ek gaan sommer dadelik my tas gaan pak sodat ek van my nuwe herder se huis toe kan gaan. Bye julle. Oh, bye Shirley. Sjoe, Tiana, jy is seker nou so excited, nê? Maar op 'n ander noot, ek wil net weer eens baie dankie sê vir elkeen van julle wat nou ingeskryf het. Julle het hierdie hele experience net soveel van gemaak. En vir die van julle wat nou nie gewen het nie, wil ek net aanmoedig om saam bly te wees saam met Tiana. Want volgende keer as dit nou jou beurt is om iets te wen, as jy iets awesome nou met jou gebeur, dan gaan ons almal ons nou saam met jou bly wees. Maar op 'n serieus nou, julle. Ek weet dit was nou soveel fun gewees en alles, maar dit gaan eintlik alles oor God en om sy woord te leer ken. En dit is eintlik waaroor die hele kompetisie gegaan het. Om God se woord beter te leer ken en hierdie amazing Psalm te leer. So julle, die grootste en beste prys wat enigiemand kan kry is God se woord. Want julle, dit is net 'n amazing geskenk van God af. Wat vol van sy beloftes is vir ons en dit kan ons help om naby hom te wees en ons op die regte pad nou te hou. En julle, raai wat? Nou het julle elkeen 'n stukkie van hierdie amazing geskenk altyd in julle hartjies. Dat julle nou die tyd gevat het om hierdie Psalm 23 nou te memoriseer. Is dit nie net so amazing nie? So, ek is seker meeste van julle het nou gehoor van ons afkondigings wat ons nou geplaas het op Facebook en ook op ons groepe. So, ons gaan nou 'n klein breek vat van ons normale sonndagskoolprogram. Maar julle, moenie worry. Ons sal nou 'n paar exciting dinge vir julle nou los op ons Facebook page wat julle nou kan gaan kyk op Sondag. En voor julle dit weet, dan is ons weer terug na ons normale lesse. En, aangesien julle nou eintlik op skoolvakansie is, is dit eintlik die beste tyd om na ons YouTube channel te gaan en al die lesse nou in te haal wat julle nou dalk gemis het. Of, julle kan ewen hierdie tyd gebruik om net weer deur al die lesse te gaan van die begin af, net om nou weer julle memories te refresh, nê? Nee. En julle, die vakansie is eintlik ook die beste tyd om God se woord beter te leer ken. En
tyd saam met hom te spandeer. So nou, met dit alles gesê, ek hoop dat julle nou 'n amazing vakansie gaan hê. En weer eens baie geluk aan Tiana. Ek sal nou binnekort in kontak wees met jou. Baie julle almal.